Garden World langs Beyers Naudé in Muldersdrift is 'n paradys vir enige tuinliefhebber en beslis die moeite werd om te besoek. Vandag gesels JJ oor rose en Macro Home and Garden se produkte. Soveel mense wil altyd rose in hulle tuin hê, maar hulle sê altyd nee, dis baie moeite. Ek wil nie, want dit is te veel werk. Maar as jy die regte produkte gebruik, is dit eintlik baie min werk. Kom ons kyk bietjie wat kan 'n mens gebruik voorkomend. Kronos en Koinor. Kronos is 'n fungusdoder. Hy doen jou poeieragtige meeldou en hy doen ook jou swart vlek op jou blare. Dis een van daai fungusdoders wat 'n mens elke 2 weke kan spuit. Hy's baie sag. Hy is ook translaminêr. Wat beteken dit? Jy spuit die bokant van die blare en hy sak deur na die onderkant van die blare toe. So hy's nie sistemies nie. Jy moet nog steeds die hele bos spuit, maar hy is translaminêr, so hy gaan die hele blaar vir jou bedek. Tweede van alles het ek Koinor hierso. En Koinor gebruik mens net een keer 'n seisoen. So nou in Oktober is 'n baie goeie tyd om jou Koinor 2 mils om elke roosboom toe te dien. Hom gooi jy die plant mee nat. Jy spuit hom nie. Kronos spuit jy jou plante mee. So jy gooi die plant met die Koinor nat en dan wat hy doen, is hy word deur die plant geabsorbeer. Enige plantluise word dan deur hom doodgemaak. So jy sal glad nie die hele seisoen enige plantluisprobleme hê nie. As jy nou sien daar is wel 'n probleem en jy moet spuit, gebruik 'n mens gewoonlik teen jou insekte jou SK Eco Oil en jou Plant Care. Jou Plant Care is die doder. Jou SK Eco Oil is die benatter. Hy maak seker dat die Plant Care sy werk baie makliker kan doen teen besies, teen insekte, plantluise, wurms, torre, enige van daai sal hy dan vir jou uitsorteer. Maar meng sommer die twee saam. Daai een is natuurlik baie bekend vir mense wat altyd daai fungusse agter op die sitrusblare het. Gebruik hulle altyd die SK Eco Oil. Maar hierdie keer gebruik ons hom nou saam op die rose. En dan hier kom die groot een. Dit is nou die groot meneer. Rose Protector. Rose Protector bevat insekdoders en fungusdoders. Die fungusdoders is sistemies. Insekdoder is nie heeltemal sistemies nie, maar die fungusdoder is sistemies. Maar weer eens, as jy sien my rose is geaffekteer en ek moet hulle spuit en jy wil net een ding spuit, dan kry jy vir jou die Rose Protector en jy vat of die ene wat jy moet aanmaak of jy vat hom wat hy klaar aangemaak is en jy spuit jou plante. Dit gaan hom heeltemal gesond kry. Daar's soveel verskillende kunsmisse beskikbaar deesdae op die mark en hierdie ouetjie is fantasties vir rose, baie ander plante ook, maar rose spesifiek, want hy bevat alles, 6 makro, 6 mikroelemente, hy's wateroplosbaar, hy's 85% organies en hy bevat daai ekstra biokoolstof wat ook baie belangrik is. Lekker is van hom, een teelepeltjie vol om elke plant, een keer elke 3 maande is genoeg en dit sal jou rose vol en blom hou. Jy kan hom selfs met water aanmaak en jou plante nat gooi. Gaan kyk bietjie uit vir jou One for All en gebruik hom op jou rose. Een van die plante wat weer 'n terugkeer maak, is hierdie pragtige konifere. Mense plant hulle altyd, want hulle is so maklik om te groei. Hulle kan in enige area groei. Hulle is immergroen, hulle is baie gehard. Maar daar is twee probleme, twee siektes wat ons altyd met die konifere kry, wat maar altyd 'n pes bly. Een van hulle is natuurlik plantluise en die tweede een is 'n wortelvrot. Wat gebruik ons daarvoor? Teen die plantluise, 'n seisonale behandeling van Koinor is genoeg. Hy is sistemies, hy word deur die plant geabsorbeer, deur hom opgeneem tot in die boonste punte, tot in sy pieke. En dit is genoeg teen alle insekte wat hom gaan aanval. Dit kan 'n mens een keer 'n jaar doen of jy kan hom selfs twee keer 'n jaar ook doen as jy net seker wil wees. Maar hy is sistemies en hy hou baie lank. Odion werk nou weer baie goed teen die wortelvrot. Wortelvrot is as jou plant van onderaf so begin droog en stowwerig word. Dan weet jy sommer jy het 'n wortelvrot op jou boom. Onthou, hom moet jy dan een keer 'n week toedien totdat jy sien my probleem is opgelos. Meng hom met water, gooi die wortels nat en maak hy fungus in die grond vir jou dood. Garden World het alles wat jy wil hê en soveel meer. Besoek hulle gerus.